Welkom by vandagse luistermeditasie tydens ons 7 weke reekse sinsoekers. Vandag is donderdag 11 maart en ons thema hierdie week op ons 7 weke reis is ontwrig. Ons lees vandag gedeelte saam uit Johannes 4. Maak gerus jou Bybel by die gedeelte oop en ek nooi jou dan graag om saam met my tot rus te kom in hierdie oomblik in die Here se teenwoordigheid. Jy is welkom om 'n kers aan te steek as 'n teken van God wat teenwoordig is in hierdie oomblik. Terwyl ons stil word met 'n stuk musiek en onsself draai na die Here toe. Johannes 4 vers 1. Die fariseërs het gehoor dat Jesus meer disippels maak en doop as Johannes.
Eintlik was het nie Jesus wat gedoop het nie, maar sy disippels. Toe Jesus dit verneem, het hy Judea verlaat en weer na Galilea toe gegaan. Hy moes deur Samaria gaan. Hy kom toe by 'n dorp in Samaria met die naam Sichar, naby die stuk grond wat Jakob aan sy seuns Josef gegee het. Die fontein van Jakob was daar en Jesus het toe, omdat hy moeg was van die reis, sommer by die fontein gaan sit. Dit was omtrent 12:00 die middag. Daar kom toe 'n Samaritaanse vrou water haal en Jesus vra vir haar, "Gee my 'n bietjie water om te drink." Sy disippels was intussen weg dorp toe om te gaan kos koop. Die Samaritaanse vrou sê toe vir hom, "Hoe vra jy wat 'n Jood is vir my, 'n Samaritaanse vrou, water om te drink?" Die Jode en die Samaritane gaan immers nie met mekaar om nie. Die gesprek tussen Jesus en hierdie Samaritaanse vrou gaan dan voort. En dan in vers 13 staan daar, Jesus antwoord haar, "Elkeen wat van hierdie water drink sal weer dors kry. Maar wie van die water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees, met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee." En die vrou het vir hom gesê, "Meneer, gee vir my van daardie water, sodat ek nie weer dors sal kry en hier hoef te kom water haal nie." Vriende, in die middel van Australië is daar baie groot beesplase. En iemand vertel hoe hy op 'n tyd die streek in Australië besoek het en agtergekom het dat die diere op die plase nie in kampe loop nie. Het is oop, daar's geen heidings en geen drade nie. Dit was vir hom so vreemd. En hy het 'n boer uitgevra oor dit, waarop die boer toe vir hom antwoord en sê, "That's no problem out here, Sonny. We don't erect fences, we sink wells." Ons bou nie grensdrade en heindings en kampe om ons diere binne te hou nie. Ons grawe net putte waar die beeste trek om te kom water drink. Die verhaal van Johannes 4 is die verhaal van 'n vrou wat in 'n stelsel van eer en skande 'n vrou van skande was. Sy was 'n Samaritaanse vrou en die Samaritane was die familie wat die Jode nooit wou hê nie. Dit was so erg dat die Jode nooit eers deur Samaria gereis het nie. Die vrou was polities en godsdienstig geëtiketeer. Verder was sy 'n saamwoonvrou wat, as ons na die gesprek verder kyk in Johannes 4, agterkom wat al baie mans gehad het. So ons kan aanvaar dat die dorp baie oor hierdie vrou te sê gehad het. Die dat sy ook op die middaguur gaan water soek wanneer niemand daar hopelik daar kan kry nie. En dan vind die ontmoeting tussen Jesus en die vrou plaas. En ons sien hoe Jesus doelbewus teen die stelsel van die dag rebelleer, skoorsoek. 'N stelsel wat sommiges ingesluit en ander uitgesluit het. In die verhaal is Jesus 'n skoorsoeker as hy al die reëls van die dag oortree. En die vrou by die waterput ontmoet met liefde en waardigheid en haar insluit in sy liefde en in sy genade. Die wonderlike wat dan in die verhaal gebeur, is na die ontmoeting, word hierdie vrou gevul met moed en geloof en oortuiging en gaan sy terug na hierdie selfde dorpie waar sy eintlik uitgesluit is en word sy die eerste vroue sendeling waarvan ons in die Nuwe Testament lees. Vandag is hier net een vraag waaroor ek en jy kan nadink en met die Here oor kan praat. Die manier waarop ek en jy leef, is dit insluitend of is dit uitsluitend? Dink vandag, is ek iemand wat maklik met vooroordele leef en ander beoordeel en selfs weeg? Of bou ek my lewe in kampies waarbinne ek sekere mense toelaat en ander uitsluit? Of is my lewe 'n oop fontein van water waar mens God se liefde en genade kan beleef en ervaar? Dink vandag hieroor na en praat met die Here hieroor.
Here God, die enig, maak my oë oop sodat ek u waarheid kan sien. Maak my ore oop sodat ek u roepstem duidelik kan hoor. Maak my mond oop om die tyding van u genade te verkondig. Maak my gedagtes oop om oor u wonderdade na te dink. Maak my hart oop om u liefde aan die wêreld uit te deel. Here, maak van my nie net 'n sinsoeker nie, maar singewer in 'n tyd soos hierdie. Amen.